Goeiedag my kind, of my kinders, het hang af hoeveel jy na kyk, good day. Ons doen vandag 'n begrip. Wat is 'n begrip in Engels? Comprehension, of course. En die begrip se naam wat ons vandag doen is die leeu en die rot. Die leeu en die rot. En hier is ons begripstoets, die leeu en die rot. Julle mag dink, dit lyk nou 'n baie maklike begripstoets. Ja, dit is, maar ek wil van die begin af julle reg leer. Dit is hoe ons 'n begripstoets beantwoord. So daarom moet julle geduld hê. Ek maak dit maklik. Ons begin met maklik. Easy, easy peasy, and I want to teach you how exactly to answer the questions when you get a begripstoets, comprehension. Die leeu, en waar is die leeu? Hierso sien ons die leeu, nee, die leeu en die rot. En waar is die rot? Hier is die rot, nee. Die leeu, ons kan hom so wys, en die rot, daar's hy. Goed. Kom ons lees, ek gaan hierdie nou vir julle lees, en al wat julle gaan doen, is julle gaan dit volg met julle oë, en luister hoe ek die woorde uitspreek. Ek gaan vir julle aandui met hierdie rooi liggie. Die leeu en die rot. De la Fontaine, dit is die man of die vrou wat hierdie begrip geskryf het. Dit is altyd beter om vriendelik teenoor almal te wees. 'n Mens weet nooit wanneer jy die hulp mag nodig kry van iemand wat kleiner is as jy nie. Eendag kyk 'n rot by sy gat uit, vas in die twee groot voorpote van 'n leeu wat verbystap. Die koning van die diereryk sien die rot, maar besluit om sy lewe te spaar. Al is dit moeilik om te glo dat 'n rot ooit iets vir 'n leeu kan beteken, is die leeu tog later beloon, omdat hy die rot se lewe gespaar het. Net 'n paar dae later trap die leeu in 'n struik. Hy brul en beur en sukkel en sug, maar kan nie uit die struik ontsnap nie. Terwyl hy so sukkel, stap die rot daar verby. Vinnig knaag hy 'n gat in die net en bevry die leeu. Geduld en tyd is dikwels van meer nut as krag. Dit is 'n mooi storie, dit laat 'n mens dink, nee. Ek gaan nou onderstreep, sal ons dit onderstreep in pink. Ek gaan nou vir julle woordjies verduidelik, dit is altyd, always, beter, om vriendelik is friendly of course, teenoor almal te wees. Be friendly towards everyone. 'n Mens weet nooit, wanneer jy die hulp mag nodig kry, hulp is like help in English, mag nodig kry van iemand, somebody, wat kleiner as jy is nie. Nee, en kyk 'n bietjie in Afrikaans, sê 'n mens, sien julle 'n sin begin mos altyd met 'n hoofletter. Dit, eendag, net altyd met 'n hoofletter, with a capital letter. And in this instance, it started with a mens. And the is a small letter, and the M, the next word, is capital. So because it will look funny to type it like this. Let me show you. Rot. Rot. Do you see it doesn't look right, eh? And rot. No. We rather change it and we write with small letters and mens with a capital letters. Always remember that when you start a sentence with a. Dan, okay, kom ons vat weer die pink kleur. Nee, kom ons vat nou die groen kleur. Eendag kyk 'n rot by sy gat uit. His hole where he is sleeping. Vas in die twee groot voorpote
van 'n leeu wat verbystap. Groot voorpote, huge front feet or paws. En 'n leeu wat verbystap, it means he walked past. Die koning van die diereryk, who is the koning van die diereryk? Wie is dit? The lion, of course. Lion is the king of the animal kingdom. Die koning van die diereryk sien die rot. He sees die rot. Wat is 'n rot nou in Engels? 'n rat natuurlik. Maar hy besluit om sy lewe te spaar. Wie se lewe? He decides to save the little rat's life. Who knows why he decided that? Al is dit moeilik, difficult om te glo, to believe, dat 'n rot ooit iets vir 'n leeu kan beteken. In other words, it's difficult to believe that the lion decided to spare and save the little rat's life, because what can a rat mean to a big, huge, giant lion? We don't think anything, eh? Maar die leeu is tog later beloon. That means later on, he was, kom ons gebruik nou die blou kleur, beloon. Beloon, it means he was rewarded, omdat hy die rot se lewe gespaar het. Why was he rewarded? Because he saved the lion, not the lion, he is the lion. He saved the little rat's life. How is he gonna be rewarded? Let's see. Kom ons onderstreep nou in groen. Net 'n paar dae later, sien julle die groen? Trap die leeu in 'n struik. Wat is 'n struik? It's like a snare that somebody put there to catch animals. En die leeu het daarin getrap. Hy brul en hy beur en hy sukkel en hy sug. Brul means he roared and he tried to get out, but he could not get out of the snare. Maar kan nie uit die struik ontsnap nie. He couldn't get out of this snare. Terwyl hy so sukkel, stap die rot daar verby. Who walks past now? The little white rat. Vinnig knaag hy, kom ons gebruik weer rooi, die rooi kleur. Vinnig, waar is daar's my lyn nou, vinnig, quickly, knaag hy 'n gat in die net. Quickly knaag, it means he nibbled with his teeth, 'n gat, 'n hole in the net, en hy bevry die leeu. He set the lion free. Isn't that good news for the lion? Geduld, it means patience, en tyd, time, is dikwels van meer nut as krag. It means dikwels means often, meer nut as krag. In other words, geduld, in other words, the rat used patience and used his time and used his teeth, and he helped the lion, the strong, mighty lion. I think this is a beautiful story. What do you think? Kom ons kyk na die vrae. Die leeu en die rot, daar die begripstoets. Let's do the questions. Nou vra ek the questions, die vrae. Wie is die twee karakters in die fabel? Wat is twee karakters? Karakters is characters, and there are two characters. Wie? Who? Let me type in there. Who? Who? Oh, now let's use another color. You're not going to be able to see that. Yellow. Who? Wie is die twee karakters? Now that's too small, really. There you go. Who? Let's type who again. You can hardly see it. Who? That's say who in geel. Who is die twee? Wie is die twee karakters in die fabel? Who do you think? The two characters. Oh, that's easy. The answer is die leeu en die rot.
die leeu en die rot is die twee karakters in die fabel. You must always remember when you answer questions in your when you're doing a comprehension test, you must always spell the words correctly because you find the answers in your reading piece and jou begrip. Die leeu en die rot, those are the two characters. Yes, of course, that's right. En nou kyk ons na die volgende vraag. Die volgende vraag is, daar sit ek weer die begrip om net vir julle te wys. Wat dink jy? Dit is altyd belangrik when they ask you, wat dink jy? What do you think? Kom ons skryf dit daar. What do you think? What do you think? And that's important because what do you think? Okay? Wat dink jy? What do you think? Is die verskil, the difference, die verskil tussen 'n storie en 'n fabel. Wat dink jy is die verskil, the difference between a story and a fable, a fable? O gats, wat is die verskil? Ek wonder. Kom ons kyk. 'n Storieetjie is a little story. And what is a fable? Kom ons kyk. 'n Fabel is wat? 'n Fabel, kom ek vat die blou kleur. 'n Fabel is 'n storie met diere en mense wat gewoonlik 'n lewensles inhou. 'n Fabel. Do you think the story is a fable? Nee, kom ons vat geel, kleur geel. Is dit 'n fabel? Kom ons kyk, wat is 'n storie? 'n Storie hou nie altyd 'n lewensles in nie. Dan sal ek definitief sê, hierdie storieetjie van die leeu en die rot is 'n fabel. Definitief. So dan kan jy net skryf 'n fabel. Dit is die antwoord. Ja, 'n fabel, definitief. Nee, ek wil dit nie save nie, ek wil dit wegneem. En dan gaan ons na die volgende styfie toe, the next slide. And the next answer, nommer 3, is nou, hoe verskil? Nou ons weet, nee, ek gooi weg beter hierso, hoe verskil? Nou ek het reeds gesê, wat beteken verskil? The difference. Hoe verskil 'n leeu en 'n rot van mekaar? O gats, it's obvious. I would say the lion is much bigger, the rat is much smaller, the lion is brown, the rat is white. Kom ons kyk na ons antwoord. Hoe verskil hulle van mekaar? Ek sal sê 'n rot is 'n klein knaagdiertjie en 'n rot is klein, né? Small knaagdiertjie. It means he gnaws his foot with his teeth. En dit is die rooi, kom ons vat die blou vir die leeu. 'n Leeu is 'n groot roofdier. Wat is die verskil tussen 'n knaagdier en 'n roofdier? 'n Knaagdier is something that eats with his 2 front teeth, like the little rat. En 'n roofdier, he catches small animals, like the rat. Roof, he preys on smaller animals. Did you know that? Now you do. Wat is ons vraag nommer 4? Nommer 4 is, wat sou gebeur, wat is 'n vraagwoord en dit is baie belangrik. Wat sou gebeur het as die leeu nie vriendelik met die rot was nie? Wat sou gebeur as die leeu nie vriendelik met die rot was nie? Oh, that's a good question. What would happen? What would have happened
if the lion wasn't friendly to the little rat? What would have happened? Do you think? Oh, I think the rat wouldn't have helped him. Or let's see what the answers here are. Indien die leeu nie die rot se lewe gespaar het nie, sou die rot nie later in die storie die leeu uit die struik kon bevry nie. Yes, that means indien, if, die leeu nie die rot se lewe gespaar het nie, if the lion never saved, gespaar, die rot nie, as die leeu hom nie gespaar het nie, sou die rot nie later in die storie die leeu uit die struik kon bevry nie. In other words, if the lion killed the little rat, oh, there would not have been any little rat to save the lion later on. Yeah, you see, that's how it happens in life. You do a good deed and you are rewarded. Nou, wat is nommer 5? Vraag nommer 5 is, hierdie is nommer 5, nee, die geel werk nie op 10 nie. Ons vat 'n bietjie pink. Pink, nommer 5. Hoe dink jy het die rot gevoel toe hy by sy gat uitloer en die leeu sien verbyloop? Hoe dink jy? Kom ons skryf dit. How, how do you think? Now that is the question. Now I have to change that to red. How do you think? How do you think? Hoe dink jy? How do you think? It's important the way they ask the questions. Hoe dink jy het die rot gevoel? How did he feel? Toe hy by sy gat uitloer, when he looked out of his little hole where he was sleeping and he saw the big, huge lion walking past. Oh my goodness, I would have been so afraid. That's for sure. Kom ons kyk. En die antwoord is maklik. Ek dink, remember, hoe dink jy, then you must write, ek dink, die rot was baie bang gewees toe hy die leeu gesien het. So in other words, when they ask you in your exam, hoe dink jy, dan sê jy ek dink. That's important. And I also thought that the little rat would have been so afraid. Oh, definitely, I think that. Kom ons kyk na die volgende vraag, wat nou gaan wees vraag 6. Wat vra vraag 6 vir ons? Vraag 6, wat beteken? What does it mean? I apologize, ek vra om verskoning dat ek hoes. Wat beteken dit om iemand te beloon? Wat beteken dit om iemand te beloon? To reward somebody. That's what it means. Wat beteken dit? What does it mean to reward somebody? Let me get the answer. What do you think the answer should be? Ek dink die vraag, die antwoord is om iemand, let me just get another color, ek gaan die blou kleur vat. Om iemand te beloon is om dankie te sê vir wat iemand vir jou gedoen het. Om dankie te sê, sê dankie, to thank somebody. 'n Mens kan iemand op verskillende maniere beloon. What does this mean? It means, how did the lion thank the rat for saving his life? What did the lion do? Well, in the first place, the lion saved his life. The lion, die leeu, het al klaar die rot se lewe gered, nee. Maar die leeu kan nog steeds net sê, dankie, baie dankie dat jy my lewe gered het. So in the end, the lion and the rat saved each other's lives. That's nice. Nou doen ons nommer 7. Wat beteken dit? What does it mean? Beteken, mean. What does it mean? Om in 'n struik, 'n trap te trap.
Now, do you see trap in English is spelled the same than trap in Afrikaans? In English, the trap is like a snare or a struck. And trap means hy het in dit getrap. He walked into it. He stepped into the struck, the trap. Wat beteken dit om in 'n struck te trap? Wat beteken dit? Weet iemand? Kom ons kyk. Wat beteken dit? Wanneer 'n dier, enige dier, nee, 'n animal, in 'n struck trap, beteken dit die dier word gevang in iets waaruit hy nie self kan ontsnap nie. What does it mean? Wat beteken dit? What does it mean om in 'n struck is 'n trap or a snare, om in dit te trap, to step into it. Wanneer 'n dier in 'n struck trap, beteken dit die dier word gevang. The animal is caught and he can't get out by himself. That's what it means. That's not a very nice position to be in. I hope it never ever happens to one of us. No, nooit nie. Kom ons kyk nou na vraag 8. En ek het weer, daar die rot en die leeu nog steeds. Daar is die begripstoets nog steeds. In case you want to find the question, the answer there. Waar of vals? Wat beteken waar en wat is vals? This is important. You will always get it in your exam papers, nee. Waar means true en wat beteken vals? False means false. That's easy. It sounds like English. Afrikaans. False. True is waar. And false, partykeer in Afrikaans sê ons onwaar. Met ander woorde, onwaar. So sometimes we will say, is dit waar of onwaar? Is it true or false? Die leeu het maklik uit die struik ontsnap. Is dit waar? Is it true? Or is it false? Die leeu het maklik uit die struik ontsnap. En dan sê dit ook, motiveer means motivate your answer. Motiveer jou antwoord deur 'n sin uit die storie aan te haal. Aan te haal means quote a sentence from the story to prove your answer. Quote, motiveer. So now you have to give two answers, sort of. Is it true? Is it false? And then you motivate your answer. So wat dink julle? Kom ons vat net hierdie ene weg. Hoe maak ek dit nou weer? Hierso. Ek klik hier op en ek neem die blokkie weg. Daar sy daai blokkie ook weg. Dis nou in ons pad. En ek neem hierdie. Motiveer jou antwoord. Die leeu het maklik. Kom ons kyk, waar is dit? Die leeu, omdat hy die rotslewe gespaar het. Net 'n paar, kan julle dit sien hierso, net 'n paar dae later trap die leeu in 'n struik. Hy brul en beur en sukkel en sug, maar kan nie uit die struik ontsnap nie. I would say, this is the answer. Hy brul en beur en sukkel en sug, maar hy kan nie uit die struik ontsnap nie. So, in other words, the answer is false. Nee, hy kon nie maklik, die leeu het maklik uit die struik ontsnap. Nee, dis vals. Hy brul en beur en sukkel en sug, maar kan nie uit die struik ontsnap nie. And there is proof, that is your answer. Kom ons neem hierdie weg, clear all the drawings, all the annotations. Kom ons gaan na ons antwoord toe. Wat is ons antwoord? Net soos wat ek gesê, die antwoord is vals. Hy brul en beur en sukkel en sug, maar kan nie uit die struik uit ontsnap nie. Just the way I said it. And what do we put around this? Look here, do you see this little thingy there? Actually, I must use another color so you can see it. Let's use green. Do you see this little aanhalingsteken?
quotation maak, sien julle dit in groen? Aanhaling, because you quoted the sentence, quote a sentence from the story. You can't just write the sentence down because you are borrowing the sentence. And the person, the author who wrote the story or the fable, that person has copyright. So you put it in inverted commas to say that you quoted it from this piece, from the story, from the fable. You get that? Ja, natuurlijk. Goed. Dan is dit nou nommer 9. Kom ons kyk na nommer 9. Wat is die les? What is the lesson? The lesson wat ons leer in hierdie fabel. Dat is 'n fabel nie 'n storie nie. Wat is die les? What is the lesson wat ons geleer het? Lesson, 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 what do you think? Wat dink jy is die les van hierdie storie? Die les. Die les is, jy kan byvoorbeeld skryf, so wat is die les wat ons leer in hierdie fabel? Die les, the lesson. Wat is die les wat ons leer? Dit is maklik. Die les wat ons leer is, mens kan sê byvoorbeeld, for example, 'n mens moet tyd maak om vriendelik met mense te wees en hulle te behandel soos wat jy graag behandel wil word. Jy mag dalk net hulle hulp later in jou lewe nodig hê. Ja. Dit byvoorbeeld means, example, kom ons tik gou daar, byvoorbeeld beteken example, let's do it in blue, so you can see it stand up, example, 'n mens moet tyd maak, you must make time, en jy moet vriendelik met mense wees, vriendelik, you have to be friendly with people, vriendelik. En hulle te behandel, treat people the way you would like to be treated, soos wat jy graag behandel wil word. Jy mag dalk net hulle hulp later in jou lewe nodig hê. Ja, treat people with respect. Treat them in a friendly way, behandel mense met respek. Maak tyd vir mense, make time for people. You might need them one day. Apart from that, just be friendly towards people. Because it is always good for you to be friendly. And then you feel good about yourself. Am I right? Ja. So, ons het nou aan die einde gekom van hierdie les. Dankie.